Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Nou, ons het gister weer begin met die boek Romeine en ons is hier in Romeine 5 en ek wil vir jou lees Romeine 5 vers 5. Hy sê hierdie woorde: En hierdie toekomsverwagting sal ons nie teleurstel nie, want ons weet hoe lief God ons het. Hy het sy liefde mos in ons harte uitgestort deur sy Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Hy sê hier iets van ons het 'n toekomsverwagting omdat God ons liefhet. Hoe weet ons God het ons lief? Hy sê dis iets in jou hart. Die Heilige Gees wat God aan jou en my gegee het, is uitgestort in ons harte. En saam met die Heilige Gees het liefde gekom. Baie mense, ek self, sukkel partykeer om lief te hê. Jy sien, liefde is nie 'n gevoel nie. Liefde is nie iets wat ek kan opwek en waaraan ek kan werk nie. Liefde is iets wat jy moet toelaat om deur jou te beweeg. Liefde is God, God is liefde. En die Heilige Gees is God en daarom is die Heilige Gees liefde. Wanneer ek en jy die Heilige Gees binne in ons het, dan het ons liefde in ons. En al wat ons moet doen is toelaat dat die Heilige Gees deur ons lief het. As jy weer sukkel om iemand lief te hê, wil jy nie bid en vra, Here, hê lief deur my, laat die Heilige Gees deur my hierdie persoon sal lief hê. Kom ons sê dankie vir hierdie liefde. Hemelse Vader, dankie vir die Heilige Gees wat in ons harte uitgestort is. En dankie dat daar nou liefde in ons hart is. Mag ons mense so lief hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ons sien mekaar weer môre.